Hierdie is die storie van 'n seentjie met die naam van Roan. Roan was ook lief vir TikTok. Is jy gereed vir 1, 2, 3, 4 en 5de rad? Kom saam, my skat, want vir jou gaan ek moeg dans. Gee my net een kans. Julle, Friskie Mariski. Luister hier, ek het gedink kom ek vertel julle gou die storie van die sonneblomme. Okay, so. Legend has it dat sonneblomme altyd na die son kyk. En julle weet, die son is energie. Daar's daai saying, die son sal skyn. Die son sal môre weer skyn. Which means môre is nog 'n dag en daar's nuwe positiwiteit. Maar die rede hoekom ek hierdie blomme so lief het, né? Nee? Nie net is hulle majestic geel en op hulle stukke nie, né? Nee, I mean, check hulle. Dis nie ek nie, dis hulle. Maar weet julle wat, né? Nee? Legend has it. As die son nie skyn nie, dan draai die blomkoppe na mekaar, want hulle sien nie mooi in ander. Wel, een creator te nader om vir hulp en daar was vir ons gesê sy kan ongelukkig nie help nie. Okay. En soos ek sê, ek het al probleem gehad op TikTok juis met 'n BackaBuddy storie. So ek wou dit nie oorspronklik doen nie. En toe jy obviously in 'n ander house se live was, toe nader ek daai house om te vra kan ek jou vra vir hulp en sy het toe vir my gesê klim self in en vra vir Christian. Okay. En ek het ingeklim. Onthou dit. Daar was vir my gesê vul in 'n spreadsheet en toe ek jou vertel het van hoe erg die familie swaar kry, toe het jy dadelik vir my gesê okay nee, ons gaan dit nou dadelik doen. Ons gaan nie wag nie. So toe ek vra op daai oorspronklike huis toe jy in die boksie was, toe ek daar inklim, het ek gesê die familie sukkel, hulle kry swaar, die mamma kort kos, die mamma kort toiletries en hulle wil 'n spesialis sien. Okay. En dan kort hulle ook transport. So dit was my oorspronklike vraag vir die geld gewees en dit is wat ek op daai live gesê het, dis waarvoor die geld gaan. Okay. So I started the BackaBuddy originally to help the family because Ron was just admitted into hospital and Okay. these people really do struggle a lot. Family, we love this family very much. Oh, We really do. okay, I've got that. So Cool. I wanted to get a specialist from the time he went to the Nelson Mandela Hospital. Yes. Unfortunately, I didn't get enough help with the BackaBuddy Okay. until it was too late. And Okay, so I'm not really, I love TikTok. I love scrolling through TikTok. Right. I'm not really a camera person. Yes. Okay, So sorry. I started to go on lives with people. I tried to reach out to so many people to help me with the BackaBuddy. And I just didn't come right until that lady there helped me. Oh, Medusa. And without her, I don't think we would have reached you. You know, so many other people I reached out to just ignored me. They didn't even read my messages. I don't blame them for it, but I did. I tried. I tried really hard on Facebook to see what people are saying about them. And my daughter as well, because Casey also, she just tried her best, you know, and we jumped in and helped them because nobody else would, you know. So to hear what the people are saying about these people is heartbreaking because I know that these people are good people. Yes. It doesn't matter where they live, it doesn't matter what furniture they have, these people are amazing people. Yeah. And Ruanki was the most beautiful little boy. I'm sorry. It's okay, my son. There's been so much, but they said what our intentions weren't pure. We were out to get monetary gain. We're using Ruan for money. That's not the case. We love that little boy and we miss him. Sorry. Is ek nie die een wat jou hart kan laat smelt as ek aan jou vat? Is ek nie die een wat jy weet jy wil hê? What if Ruan was still here and it was a normal Saturday? What is the thing that he would be doing and wat mis julle die meeste van Ruan? Dis couch, hierdie een. Yeah, playing games on his mom's phone. Made his own TikTok. Oh, you like TikTok? Yeah, he made his Yes, he made his own. Is jy gereed vir 1, 2, 3, 4 en 5de rad? Shorty a little baddie. TikToks. We've got a few we can send you actually. Pretending to drive a car, making all the noises. Met 'n botterbakkie. Sien. Mis jy jou boetie? Los aan die skool. They were best friends. They fought like cat and dog, but they were best friends. Wat mis julle die meeste van hom? Dis seker obvious alles. That smile. Smile. Was hy stout, mamma? Was hy jou beste en jou stoutste een? Hy was nie stout vir my. Nee, ja, natuurlik kan hy niks in jou oë verkeerd doen nie. Na my toe kom en dan sê hy, "Mamma, gee my 'n drukkie, ek is lief vir mamma." En dit was jou jongste. Ja. Oh, laat Was 'n my. Oogappel. Hoe dink julle sou, want julle het nou gesê, jy weet, Roan sal tipies op 'n Saterdag op hierdie bank sit, op 'n foon, TikToks kyk of TikToks maak. Ja, op die toilet. Of op die toilet. Hoe dink julle sou daai mannetjie gevoel het as hy besef het TikTok het sulke beswaardering van sy lewe gemaak? Like, hoe voel julle oor alles wat julle deur is? Ek is baie bly ek het nooit gesien op TikTok uit en ek wil wat van gehad. Al wat ek kan sê is ek gaan dit vir niemand in die wêreld nie. Niemand. Ek is my grootste vyand. Sorry. Nog ek het vir Christian iets vir hom. Ja. Die dag Jy mag die ding gee. Yes. Het ons plus my en ek vat op die laaste spyker in die kus. Hol gehaal het het end of life. Okay. Dit kan jy maar verantwoord. Sonder met die That broke everyone. Vir ons. So my ma en pa het goeie harte. Te goed in my oë. Ja. So as iemand aan hulle deur moet kom klop en ons het nie dit nie, my ma en pa sal gee tot hulle nie meer het nie, al is dit hulle laaste. En vir eens het ek gedink dat ek gaan nie laat mense my ma en pa gebruik vir hulle eie consideration. Hulle worry nie oor hulle nie. Ja. So ek gaan niemand help wat nie daar gaan wees vir my nie. En dit is nie my geld om uit te gee nie. Dit gaan alles na my boetie toe en vir my pa en my broer te sien en my ma om iets beter hê om te eet as hoendermaag of so iets. Mandjie. Hy is altyd op sy ma se foon of op myne of op sy se fiets. Hy is altyd in die strate. En o genade, hy het gewiel en deal met alles en almal. O genade, enige kind is dit. Hy sal altyd ons wat op my almal. Ek soek net my kind. Mamma. Dit sal nie gebeur nie. Okay, 1, 2, 3, go. Nou, ek het soveel eintlik. Maar one that'll stick is, ek weet nie of jy dit op TikTok gesien het nie, maar my pa werk op 'n myn. So hy het eendag kom my pa by die huis en hy sê vir my pa, hy sing vir my pa 'n liedjie, my pa werk op die myn want sy brein is klein. Oh, so Roan was happy all the time. Ja. En hy wou gym. Ja. Ek het gegym op skool, Roan wou gym. En elke keer as ek hier kom wil hy push-ups doen en ek moet hom opgooi. I'll never forget it. Oefeninge. Ja, ek sal dit nooit vergeet nie. Dit is altyd my klein boetie wat soos ek wil wees. Dis my boetie en my familie se naam en my meisie en my skoonma vir wie hy Respek my bra. so meer gepraat het en van hulle gepraat het. En ek het gister, my boetie was verras, ons was daar. Ek wil nooit weer deur so iets gaan nie en ek wil ook nie deur so iets gaan as ek weet iemand het hulle gehaat of sleg gepraat van hulle nie. Ek wil net die mense vra om my kind uit te los. In vrede. Hy is nou by die Here uitgereis. Die stories en goed, hulle moet ophou daarmee, want ons wat ouers is, kry seer. En ons is nog rou. En dit is, gister was hy verras. So ek vra die mense asseblief net om my kind tot in vrede te los. Mag Roan nou in vrede rus. Amen en dankie.